Tot vandag het ons ongeveer 40 kopers wat reeds by Golden Breeders gekoop het oor die jare en het hierdie mense ongelooflike genetika wat hulle gaan verder verbeter het. En dit is vir ons lekker om vandag te sien die genetika wat aangebied word kom uit van ons moederkuddes uit en ook uit ander gedeeltes oor die land. En dit is vir ons lekker om te sien dat die boere topkwaliteit diere het om aan te bied. En ons sien uit na die veiling saam met hulle vandag en ons vertrou dat die beste diere teen die beste pryse verkoop sal word vandag. Op die telefoon by Johan, wie is nog agter? 60.000, 60.000, 60, op die 10 julle, op 60.000 voor by Johan, almal klaar, all out and done, down op 60.000 en resell. 67, 60, 70, 60, 70, 60,000 op die Kroekoe, op 60.000, 60,000, 60,000, 60, 70,000, 60,000 by JP, almal klaar, down 60,000. 2.2 million now on 2,200,000, 2.2 million, 2.2 on 2,200,000, 2.30 on 2.3 million, 2.3 7 million, 23 2.3 million now on 2,300,000, 2.3 million, 2.3 7 million, 2.3 million on 16 Die boot gaan na JP2 on 2.3 million, 2.3 7 million, 2.3 million now on 2,300,000, 2.3 million once. Get your Hansie twice. All out and done. Knock down 2.3 million. 1.3 million, 1.4 on 1,350,000, 1.350 million, 1.3 million, op 1,300,000, 1.3 million, 300,000, 1.3 once. Die selling cannon 1.3 twice. Is julle almal klaar meneer vir 1,300,000 all out and done. Ja, op 1,300,000, 1.3 million. Okay, ja, hier staan ons na die einde van die Golden Breeders Family Veiling en wat 'n voorreg was dit nie om namens die Golden Breeders familie die veiling te kon aanbied. Ek praat nou namens Wildswinkel. En ek dink eerlikwaar die konsep wat Bernard en die Golden Breeders span oom Barry hulle hier opgesit het waar hulle vir al hulle kopers oor die jare 'n geleentheid gee en 'n platform gee waar hulle hulle diere kan verkoop, waar dit behoorlik bemark word met 'n behoorlike advertensieveldtog, het nou begin dividende betaal. En ek dink dit skep vir daai kleiner en nuwe toetreders in die mark 'n geleentheid waar hy sy bok kan verkoop en hy kry 'n goeie realistiese prys vir sy dier. En ek dink die uitslag van vandag se veiling waar ons 21 miljoen rand omset gedoen het, is 'n 100% bewys daarvan. Ek glo al die verkopers is tevrede. Ek dink daar was 'n stuk of 40 verkopers gewees wat nou deel is van die familie soos ons dit stel. En ek glo hulle is almal verseker. Tevrede en verseker gaan hulle terugkom volgende jaar, hulle gaan weer hulle diere kom verkoop. Tweedens dink ek is belangrik om van ons kant af op hierdie noot ook te sê, van Wildswinkel se kant af, ons is verskriklik dankbaar vir die jaar wat ons gehad het. Hierdie is ons laaste veiling vir die jaar gewees. Ons het op 'n hoë noot afgesluit hier saam met die Golden Breeders familie en ons sien uit na die jaar wat voorlê en ons wil graag vir al ons verkopers en al ons kopers deur die loop van die jaar sê baie, baie, baie dankie vir die ondersteuning. Die jaar sou glad nie gewees het wat hy was as dit nie vir julle ondersteuning was nie. Baie dankie daarvoor.